Kom binnen gaan staan, want wie weet waar, ons gaan kuieren en doen van hier tot daar. Kom binnen gaan staan, waar die wind ons waai, is die wereld de kuier lang toegedraai. En dis alles pasala, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles pasala. Vanaand op Pasella kuier ons in die wynlande saam met die veelzijdige muzikant Loukie Rothman, wat sy slag met die snare wys. Paul maak 'n melkskommel gunsteling en hy durf 50 meter hoogtes aan, saam met die actrice Natasha Sutherland en haar tienerseuns. Die 27-jarige Kapenaar Loukie Rothman is 'n veelzijdige muzikant en muziekvervaardiger. Hy spog onder meer met toekenning soos beste solo-kunstenaar by die Woordfees en het die klankbane vir films soos Jou Romeo en Liewe Kersfeesvader gedoen. Hallo en welkom. Ons sit vandag in Loukie se atelier en met Loukie se hande is al niks verkeerd nie. Hallo en welkom. Bietjie awkward. Loukie, dis 'n groot voorreg om hier saam met jou te sit in jou atelier en ek moet sê ek kan nie mooi besluit op watse instrument jy speel nie. Is dit die gitaar? Dit is die gitaar. Dit is die gitaar, ek wou sê. Het is moeilik om te glo dat 'n man wat die gitaar so kan slaan as Peter 23 operasies aan sy hande gehad het. Sy middel- en ringvingers was met geboorte aan mekaar vas, maar duidelik is hulle vandag so reg soos 'n roer. Well done, dude. Yo, that was amazing. Thanks, man. Baie dankie. Ja. So sal jy sê jou passie vir gitaar het op 'n baie natuurlike manier begin? Wel, my graad 4 onderwyser het Eendag, toe ek in die klas instap, toe kon ons sy afsy gaan begin gitaarles gee. En toe het ons my oupa sy ou gitaar gaan haal van sy muur af. Maar hy het uitgespeel. Toe het ek vandag begin, ek het later aan verskeie genres en style begin speel op my eie. En ek het klassieke gitaar gedoen, ek het bietjie jazz gedoen op hoërskool, wat ek nou ook groot belangstelling in het. En ja, dis kan nou wat begin het. Wanneer het jy regtig agtergekom dat, joh, ek kan dalk 'n lewe hiervan maak? Dit het regtig 'n catapult waar ek in my matriekjaar in 'n realiteitsprogram deel geneem het. En toe goed gedoen het daarop en toe, ek dink daarna het almal swaal van die naam geweet en ek kon uit dit uit begin show speel en ek het toe nie gaan swat toe in my eerste jaar he. Ek bedoel, toe het jy letterlik gevoel sirkel van live shows af sonder om te gaan swat na muziekproduksie van flieks af. Oor jy nou is. Ek het, my eerste film wat ek gedoen het, het ek die liedjies geproduced op, maar was net half montages wat ek gedoen het. So hierdie is nou die eerste geleentheid wat ek gekry het om 'n full score te doen van die film Liewe Kersfeesvader. So dit was die eerste keer wat ek my kennis van alle ander instrumente kon gebruik op een projek. Sy debuutalbum The Way Back het in 2015 die lig gesien, as ook sy instrumentale DVD Syndactyly, die naam van die handdefek waarmee hy gebore is. Minnie! So, wat met hierdie gitaar gebeur? Hy was saam met Jack Parrow 5 jaar op die pad gewees. Soos jy kan sien, hy het 'n bietjie battle scores opgedoen. Loukie het 'n privaat musiekskool en het ook al saam met Die Antwoord en Toya De Lazy gewerk. Hy is egter nie die enigste musikant in die huis nie. Sy 17-jarige suster Margo het ook al saam met Jack Parrow gesing en was die agtergrondstem vir snitte op verskeie filmklankbane. Jo. Julle hoef seker nie hande te klap, julle sien dit gereeld, maar vir my, ja, daar was regtig fantasties. Wel dan. Is julle trots? Ja, ek dink as mens kyk na, jy weet jy sien en jy luister, dan voel hom mens trots en ek sien hom kie baie in die tydskrifte deesdae. So dit maak hom mens trots, mense praat met jou en mense lewer kommentaar en dis positiewe kommentaar. Oral om my een, is dit blou.
Loukie en Lorika Raug het 'n weergawe van die treffer Blou saam opgeneem, wat met 'n Guma-toekenning beloon is. En hoe was het vir julle om te weet dat julle kind saam met Lorika Raug werk? Daar is soveel mense oor die hele spectrum wat haar ken, jy weet, van oud tot jong. So dit was nogal vir ons trotse oomblik, ja. Ek dink Lorika het van baie ook geleer, vooral met sy sang en so. En ek dink Lorika het vir hom, behalwe dit, geleer hoe om te oefen en te oefen voor 'n show. Hoe was dit vir jou? Dit was massive erg, Loukie. Ek sal nie sê dit was massively erg nie. Ek dink dis maar net waar ek gewoond is aan om 'n gig te speel. Daar's 'n verskil tussen 'n gig en 'n show vir my, en ek dink die nice ding is ek het baie van teater geleer van haar af. So ons hanteer ons show nie as 'n gig nie, dit is 'n half 'n teaterstuk in musiek. Oh my year, is dit blou, when ek val by jou wees. Loukie se liefdeslewe is alles behalwe blou. Hy gaan vir die afgelope 2 jaar met Marie Conradie, 'n grimeerkunstenaar en model uit. Ons het haar beter leer ken op 2 wiele by 'n wynplaas in Stellenbosch. Julle, ek moet sê, ek was al op slegter plekke hierdie tyd van die oggend vir 'n werk. Gepraat van lekker tye. Vertel my van die oomblik wat jy hulle ontmoet het. Ons het 'n toer gedoen by 'n Jack Parra show. Ek was besig daai tyd om my DVD op te neem en I was basically baie nors en hy soek 'n verskoning alvoor, maar dit werk nie. Ek het gaan sit, toe het Marine vriendin by die tafel kom sit en toe was ek nie regtig lus vir hierdie storie nie en ek was baie nors gewees daai aand. Toe jy sien was jy soos jo. ons probably het gehad het, ons het glad nie geweet wie hulle is nie, en toe het hy my opgesoek, soos 3 dae daarna, en vir my gevra vir 'n koffiedate. Marie, hoe is Loukie buite die kolleg? Plat op die aarde, sal ek sê. Almal boodskap altyd vir ons, as ons nog nie by 'n kuier opgedaag het nie, dan wil almal weet waar is Loukie, want hulle weet as hy daar is, gaan almal lag die hele tyd. So ek dink hy is the light of the party, sal ek sê. Of my liedjie. So Marie, kry jy ooit voorkeur as Loukie besig is om te werk aan 'n liedjie en hy weet dalk nie mooi hoe dit gaan klink nie? Is jy sy toets gehoor? Dit het al 4 kere gebeur dat hy vir my goedjies speel voordat hy dit enigszins eers in iets verander. En hy skryf ook vir ander kunstenaars, so hy sal baie keer 'n paar shokkie dance treffers ook op my uittoets voordat dit van iemand stuur. Ek dink as sy sê iets werk nie, dan werk dit definitief nie. Ek weet niks van musiek af nie, maar ek weet wanneer iets goed klink. Maar dis baie min dat hy iets maak wat nie goed klink nie. Ok, ek weet ons is nou nog nie 2 jaar saam nie, maar het jy iets voorberei vir die passelle gehoor om ook te luister? Ek sal vir julle, as ons hierdie goedjies bære, ietsie kan doen, ja. So die volgende keer sy naam is A Map to You. Ek gaan 'n klein uitrekselkie van hierdie song doen. All the lights and all the stars I never knew, pointing me to where you are as the light breaks through. Loukie het die 7de en 8ste Maart vertonings by die Woordfees in Stellenbosch. Hou ook gerus jou ore oop vir sy nuutste enkelsnit Wherever You Go, tans op radiostasies. Na die breek kuier Paul saam met die aktrise en skrywer Natasha Sutherland en haar seuns Seb en Ben. Basala kuier by Farm Inn naby Pretoria vir 'n kitsresep saam met Paul. Kyk, as er nou 1 drinkding is waarvoor mens nooit uitbord nie, is dit natuurlik 'n melkskommel. En nogals 'n pink arbei melkskommel om meer presies te wees. Ons het mos maar almal ons gunstelinge. En jy kan dit in 'n japtrap by die huis aan mekaar slaan. En al wat jy nodig het, is 3 bestanddele. Roomys, arbei konfyt en omdat Fresha besta is, klouwers se vars melk. Die melk is immers ryk aan kalsium en smaak. En dis boonop vars melk wat lank hou. Die beste van beide wêrelde. Nou, julle ken vir my, ek is so bietjie lui, so die lekker ding van hierdie resep is, ons gooi net alles by mekaar. Ons begin met die roomys. En volgende is dit bietjie konfyt. En laastens, klouwers en vars melk. Jy kan self besluit hoeveel melk jy wil insit, en dit gaan bepaal hoe dik jou melkskommel is. En dan sê. Daar word 55 kwaliteit toetse op elke liter vars melk gedoen. So met hierdie skommel is kwaliteit gewaarborg. Nou, vat ons 'n lang bottel met 'n strootjie. Maak hem lekker vol.
En nou is ons die strooitjie in en hopelijk word ons in 'n enkele slikkie teruggevoer na ons kinderdae. Oh, wow. Kyk, as ek hierdie kan doen, kan jy verseker ook. En waarskynlik ook 'n bietjie beter. Volgende kuier ons saam met die aktrise, motiveringsspreker en skrywer Natasha Sutherland. Val. Sorry. Haar rol in die Sepie Scandal is een van die baie eisters wat sy in die vuur het. By die huis is sy die enkel ma van twee tienerseuns, Seb en Ben. Welcome. Oh, so nice to have you here. Thank you. What, ek's mal oor die huis. Well, I'm glad you like it. It's our little haven. Nog als een boeiemse gevoel, alsof jy jou eie stempel mooi hierop afgedruk het. Yes. I am somewhat of a gypsy and I basically it's a collection of things that I love in my life. I mean, this is a photograph of my dad. He was a dancer and a choreographer. That's him dancing. Like that Persian rug was my granny's. That painting is Sebastian's godmother, who's a well-known South African artist. And it's really not like I decided on a style. It's just things that I love. Kom ons gaan sit. Wel, dat maakt zin dat jou huis zo kunstig is. Ik bedoel, beide van je ouders zijn kunstenaars geweest. Ja, ja. My mom, she was involved in the arts and drama and storytelling and she was a lecturer. And my dad was a choreographer and a director and he also was an artist. My whole world has just been this wonderful tapestry of all the arts. So ek aanvaar, hulle het 'n groot rol gespeel in jou loopbaankeuse. Ja, natuurlijk. It's not that it's anything they ever forced me to do, but I think they saw that I just loved everything about the industries and then they encouraged it from there. En maar vertel my 'n bietjie, wat is dit van die kunste wat jy so aantrek? I think it's got something to do with storytelling. Whether it's art or music or writing or performing, there is a storyteller in me. You know, my mom brought us up the old-fashioned way. She told stories without books. And somehow that's just got instilled in me. And I feel like I'm not human, I'm not a person if I'm not being creative on some level. It's just in my blood. Maar goed, ons jou eindelijk leer ken as 'n aanbieder op Kideo. En hoeveel jaar terug was dit? Let's just say buyer. Buyer, and nog 'n bietjie buyer. Now listen, I am 47 now, and I did Kideo when I was 21. Oh wow. This many years ago, and it's just such a privilege because I'm being part of a whole generation that grew up on Kideo. I can't believe this! Mr. Chinwag and Robert just chatting away! Not those my balls and things. Sedert haar rol in Kideo in die vroeë 90s vier sy tans 'n kleurvolle 27 jaar in die vermaaklikheidsbedryf. Maar bloos 'n reuse pad wat jy dan gestap het van Kideo tot by nou die rol van die matriarg in 'n Sepie speel. Yes, and that's what I love about my career. I mean, I've played a slave trader. I've been Cinderella on a stage with ponies and a crystal coach. I've played a pirate queen. I've had the most wonderful experience in roles. Maar die een rol wat sy lag die meeste geniet is die van Mavius. Sy was vir 10 jaar met die akteur en sanger Steve Hofmeyer getroud en hulle twee tienerseuns, die 14-jarige Benjamin en 16-jarige Sebastian, hou haar omtrent op haar tone. Well, you know, I'm a working actress. I write, I have a blog, I do speeches, but all of that is almost nothing compared to juggling that life and being a mom. Of course, yeah. Yes. So, I think the boys are in the man cave if you'd like to go meet them. Okay, ja, laat ek hulle gaan ontmoet. Met beide hulle ouers in die vermaaklikheidsbedryf is dit geen verrassing dat albei die manne 'n goeie kreatiewe streep het nie. En om vir al die oortollige energie ontslae te raak, kom die motorhuis handig te pas. Ja, en kyk, is nie elke 14 en 16-jarige wat hulle eie man cave het nie. Ja, dis baie cool. Mom converted the garage to a man cave just so that we could bring our friends over and have a fun time. And she did a great job on it. I mean, we got everything, we got a gaming console, darts, pool table, posters, everything you need. Nou kyk, julle is baie lucky hoor. Nou sê, soos ek het dit, is jy die meer kunstigene, die akteur, het al toneel gespeel? Ja, ek het. I was Prince Charming in a grade 8 play. Initially I was kind of scared to take on a role, because obviously with parents being actors, I always had acting as a thought in my mind, but the fear of forgetting lines was always looming, but my teacher encouraged me to take it and I took it and it was something that I'll never forget and it sparked a new passion for me. Ek het gehoor dat jy ook nogal besonderse haikus skryf. Ja, which is Japanese poetry and it consists of 3 lines.
one of five syllables, the second of seven, and the last of five syllables again. Gaan jy gou vir my enetjie aan mekaar slaan? High above I fly. Low down I swoop to catch worms. I'm a pretty bird. Wow. Baie goed. Dankie. So, Ben, as hy nou die kunstige akteur is, wat maak dit jou? That makes me the doer, the guy who just wants to do everything. Like this, everything. I just love it. I just love anything anyone suggests. That's why I would like to start my own YouTube channel, become my own director, and save money, my for my YouTube money to like, I don't know, jump from a plane or Wow. Well, ek het gehoor, jy is nogals ook 'n bietjie van 'n magician. I wouldn't say magician, but yeah, like an illusionist. Het jy 'n voorbeeld daarvan? This is my one magic trick, and all you need is a cell phone, so this is my technological illusion. So basically, all you want to do is you have to flip, and then boom, and then abra, kadabra, and it comes out like this. Nice. Okay, maar ons vertel my nou eers, hoe verskil julle ma van die karakter wat ons op TV sien? Before to see my mom in real life, it's weird because she's a completely different person, just loving and nice, and I wouldn't ask for another mother. Obviously, she doesn't forget the skills when she comes home, so when I come back from drama workshops and school, and I need help with scenes or monologues, I ask her to direct me and give me tips, which she's very good at, and at one point I told her that I think she's a very good teacher, which she is. And then she decided to start acting courses for kids. All right, ready? And action. Die drama werkswinkels fokus nie net op toneelspel nie. Die kuns van story vertel word ook ingespan om tieners te help om 'n gesonde selfbeeld te vorm en emosionele intelligensie te kweek. So, klink my julle ma baie versteekte talente. Ja. Nou hoor jy so, maak jy dit die game klaar? Ek gaan 'n bietjie jou ma help in die kombuis. Dankie. Na die breek is Pasella springlewendig saam met Natasha en haar kroos. Pasella kuier by die aktrise Natasha Sutherland, wie se hande duidelik vir niks verkeerd staan nie. Oh yay! You are here just in time to help me make chocolate chip cookies for all the testosterone. In that man cave. Ja, gepraat van my man cave. Ek moet sê, jy het eintlik twee baie oulike laities. En dan lekker samenspeel, so goeie maat. It's a little bit of an interesting question, because sometimes I think that I have given birth to Cain and Abel, reincarnated. But I can tell you one thing, I do know that if it really came down to it, they'd have each other's back. Weet nie, ek dink die media het 'n ander prentjie van jou geskep, bietjie meer so, en jy's baie meer interessant. Oh, baie dankie. Ja, you know, it's difficult being in the public eye. You can never really be in control of how they frame you. And you know, when I wrote my books, Uttersoet en Sprookie, had such a wonderful feedback from women, because I think as a woman I was trying to keep it real and tell it the way it is and it was, and it resonated so much. I've had such, still, 9-10 years later, I get such amazing response from women who've read the book. Waar kom hierdie passie vir transformasie en bemagtiging vandaan? My divorce was some strange sort of awakening with me. It really woke me up to strength I didn't know that I had. And so that has become something that I liked to carry on. Based on my divorce, I wrote Bittersoet. And everyone thought it was going to be like a tell-all sort of gossip book, but it wasn't. It was a universal story about a woman who thought her life was going to be like that, and it ended up like that. And it's how you heal from that. And that resonated with women, whether they were going through divorce or had lost a loved one or on any level. Maar het lijkt me, je hebt meer van een schrijver geworden, juist daar, want buiten die boek is je ook een blogger. Yes, I love writing, and my blog is called Mermaid's Tales. Tales as in tales for stories. And basically that's exactly what I'm trying to do. I'm trying to keep it real, plot of the order. I want to create a platform for women to speak about things that women are too ashamed to speak about or scared to speak about. And in that way, I'm just trying to connect with that tribe and be real. Kijk, al die skeppendheid, ek gaan vir jou dit moeilik maak. As jy net een van daai mediums kan kies, wat een sou dit wees? That is a mean question. I can't. A queen is made up of
multifaceted parts, and you cannot start deconstructing me like that. I refuse. And on top of it, I'm making you chocolate chip cookies. Kijk, ek luister na al die dinge wat jy doen, en ek kan net nie verstaan hoe jy 'n balans handhaaf nie. Oh, but that's because I don't. Yeah, no, I drop many balls, but I think that's important. It's an important thing to teach my kids. I don't want them to be perfect all the time. I want them to understand that there are things that they will fail, but when you fall, you just got to pick yourself back up again. Dat is nog interessant dat je praat van val, want ik heb juist onze interessante activiteit gereel voor later. Really? Can't leave you guys in the man cave alone for a minute without you plotting my demise. Okay, let's just finish baking the cookies and then we'll go. Play at height in four ways is net die plek as jy nie hoogtevrees het nie. Benjamin het die abseil optie gekies, terwyl Paul en Sebastian hulle vere regskit vir vryval. Okay, Seb, hierdie is wat jy gaan moet los. Kyk, dit maak nie saak hoeveel keer al hierdie gedoen het nie. Elke keer as ek hier staan, net voordat ek moet spring, my hart. Hoekom doen ek hierdie aan myself? Right, Seb. Cheers, see you now. Hierdie permanente bungee-toring is 'n volle 50 meter hoog. Enige adrenalienvraat se droom. Oh. Hoe was dit, Bokkie? Dit was wonderlik. Ja. En dit was akelig. Ja. Dit is weer wonderlik. Maar eintlik die slegste deel is dat ek net so gehang geswaai het, want is jy 'n bietjie na? Ja, ek lei mos 'n bietjie motion sickness. Maar kyk, jy is aan myself 'n ma wat altyd sorg dat jou kinders blootgestel word aan nuwe avonture en ervarings. Ja, ek is. I didn't even think I'd be a mom like that, but I've made it like a mission to try and have as many experiences with them as possible. So our life is full and content and enriched. And I think it's all I can ask my children to do is to make sure their lives are enriched. Listen, as gorgeous as you are to talk to my baby, my baby is about to jump. Hy gaan nie lank nog jou baba wees nie. Hierna is hy 'n man. Look, he will always be my baby because I am the mum. Okay. Bosie! Die sprong van geloof beproef duidelik meer Natasha se senuwees as Sebastian se. Hey, you were alive. Goeie werk. Hoe was het geweest? Baie goed. Wel, je hebt baie goed gelijk. Okay, so julle ouens het 'n besonderse ma. Wat bewonder julle die meeste van haar? Ek dink dat sy so sterk persoon is. Thank you, Bobby. Like, she never gives up and she always tries to make us happy every day and it's just absolutely amazing. Aww. Well, Natasha, ons weet nou hoe sterk jy is. Ek gaan nie so maklik daarmee laat wegkom nie. Ons het nou gespring en geabsel. Nou is dit jou beurt. What? No, that's part of the deal. Manipulation. Te danke aan 'n bietjie groepsdruk en aanmoediging van die manne is Natasha uiteindelik ook 'n bok vir sports. Asse Natasha. Ja, wat 'n merkwaardige vrou. Sy's 'n ma, 'n aktrise, 'n kunstenaar. En as ek so na haar verhouding met haar kinders kyk en na haar hele lewensfilosofie, is sy werklik ook 'n inspirasie. Asse. Ons speel uit met Loukie Rothman en Lorika Raug se weergawe van Blou. Blou is my hart en blou my gedagtes. Blou om my Pasella met liefde gemaak deur Clover.